Altyd groot avonture. Sinbad, Sinbad, 'n seuntjie maar daar alle help. Sheila en Hassan lag voor jou stories vir ure. Stories en sprokies is baie meer werd as geld. Deur die sewe see en die Sahara red Sinbad en hy help mooi prinsesse en 'n meermin. Mense raak skoon ontstel oor die seuntjie van Bagdad. Almal dink hy's 'n skat. Sinbad, Sinbad, beleef altyd groot avonture. Sinbad, Sinbad, 'n seuntjie maar klaar alle help. Sheila en Hassan lag voor jou stories vir ure. Na al sy wonderlike avonture kom Sinbad uiteindelik weer by sy huis in Bagdad aan. Net betyds vir die sultan se groot lentefees. Hooggeagte sultan, ek het van 'n verskriklike lang reis af teruggekom en ek wil vandag vir u 'n present gee. Ah, Sinbad ou seun, ek het jou so lanklaas gesien. Vertel my onmiddellik waar jy die hele tyd so rondgeloop het. Ek het oor die sewe seeë Nou, die gevaar. manne by die hawe sê jy het 'n baie goeie handelaar geword. Ek is baie bly om dit te hoor, geagte sultan. Ek is seker ek het hom al op 'n ander plek gesien. Ek groet u, my hooggeachte sultan, wie se dade dwars oor die wêreld geprees word. Ek is seker jy is nie van Bagdad nie. Ek ken my onderdanen en ek het jou nog nooit gesien nie. Dis reg, ek kom van die land waar die drie grootste sterre in die hemelruim skyn. Ah, werklik? Kom jy van so ver af om my te sien? Nee, ek het u nie net kom sien nie, grote sultan. Ek het ook vir u 'n geskenk gebring. Nou is ek nuuskierig. Ek staan buite in die tuin, sal u my volg asseblief? Dit is my geskenk. Ah, ek hou baie daarvan. Dit lyk baie goed gemaak. Maar is nie eintlik 'n speelding vir kinders nie. Nee, die perd kan vlieg, sultan. Wat? Dis onmoontlik. 'n Houtperd kan nie vlieg nie. Ek sou mos nooit aan die beroemde sultan van Bagdad 'n houtperd skenk nie. As die perd kan vlieg, moet hy mos getoer wees. Die perd is getoer, ja. Nou, ek wil jou nie van leuns beskuldig nie, maar hier in Bagdad glo ons nie meer in toordery nie. Hoe kan jy bewys die perd is getoer? Sê nou, dan doen ek dit. Nou maar goed dan, sê vir die perd hy moet vlieg. Ek wil met my eie twee oë sien hoe hierdie dooie houtperd in die lug kan opstyg en vlieg, net omdat hy kastig getoer is. Goed, op een voorwaarde. As dit werk, moet u my een wens Ek toestaan. beloof ek sal. Kom, styg op my perd. Styg op. Hy is 'n tower. Daai perd vlieg so waar. Hi. Pragtig. Met hierdie perd kan 'n mens in een nag om die wêreld vlieg. Ongelooflik. Jy het sowaar jou beloning verdien. Hè. Nou wat wil jy, 'n goudskat of 'n 100 kamele? Ek het meer goud en kamele as wat u al ooit gesien het. Ek wil die prinses hê as my vrou. Wat? My geliefde dogter. Daar is nie een wens ter wêreld wat ek nie met een toverwoord kan vervul nie. Ek maak met een handbeweging in die wolke en die sterre behoort aan my. Die enigste ding wat ek nog nie vir my kon optoer nie, is 'n pragtige prinses. Dis buite die kwessie. Ah, goed. Neem die prinses na haar kamer en laat haar bewaak. Goed. Dan sal ek haar daar gaan haal. Nee, ek sal Jy dit moet nooit onmiddellik hier toelaat pad nie, gee, anders nog dan gooi ek jou in die nooit. tronk Sy is my sonder geliefde verhoor, dogter. towenaar. Jy los haar uit. Wolke, die sterre luister na my. Hoe sal 'n paar mure my dan van haar af kan weghou? My dogter is nog te jonk om te trou. En jy is 'n gawe ou man, verstaande nou rede. Hoe kan jy gelukkig wees terwyl sy ongelukkig is? As jy in haar oë kyk, sal jy nooit 'n glimlag sien nie. Daar sal net altyd trane wees. Trane gehoorsaam my ook. Ek maak diamante van hulle. Mag ek u gou iets vra, sultan? Nee, Sinbad, dis nie nou die regte oomblik om vrae te vra. Ekskuus, maar ek dink dit is. Dis waarom ek hier is. Ek het alles gehoor. Weet jy wat dink ek? Ek dink nie jy's 'n towenaar nie. Jy wil net die sultan uitoorlê. Oh, dink jy so? Ja, en ek is baie seker daarvan. Sal jy asseblief so gaaf wees om my te sê waarom? Ek sit my kop op 'n blok. Daai perd kan net vlieg as hy op hom ry. Ag, Sinbad, ek weet nie meer nie. Wag, ek sal dit vir u bewys, geagte sultan. Ja. Wel, ek was reg. Die ding is niks anders as 'n dooie houtperd nie. Ag so, dooie houtperd. Ja, jy wou die sultan net uitoorlê sodat jy met die prinses kan trou. Ek laat my nie so beledig nie. Ek is die grootste tovenaar in die wêreld. Vlieg, perdjie, vlieg. Ja! Mooi. Hoe wil jy nou sonder die perd met die prinses trou? Oh. En moenie dink jou perd gaan ooit weer na jou toe terugkom nie. Sy nuwe baas is nou Sinbad. Ek beloof jou, jou naam sal ek altyd onthou. Dankie, Sinbad, seun. En toe was jy hier, Sinbad, die wêreld is nogal mooi van bo af, né? Dit is amper soos 'n droom, Sheila. Ek dink dit is onbeskryflik mooi. Ai, wag, julle vlieg te vinnig, my. Kom ons draai eers om. Ja, jy raak agter. Kom, perdjie, draai om. Ons moet nou terugvlieg, Sheila word al moeg. Sukkel jy met hom? Hoor jy my nie? Jy moet omdraai en terug na die paleis toe vlieg. Ek wil huis toe gaan, draai om. O, Sinbad, kyk 'n bietjie hoe mooi lyk Bagdad hier van bo af. Dink jy ek het nie oë in my kop om dit te sien nie? Moenie so op my skree nie. Ek weet jy die perd hou ook nie daarvan nie. Ek so waar geskree het, het nie Ja, eens natuurlijk. agtergekom nie. Miskien maak dit hom kwaad, hè? My liewe, liewe perdjie, ek is jammer ek het so geskree, maar ek wil verskriklik graag terug gaan paleis toe. Ja, sien jy nou? Wag hier by my perdjie, ek moet gou iets gaan doen. Oh, ek het so waar in die verkeerde tuin geland. Maak nie saak nie, Sinbad, kom gerus in. Ek kan tog nie slaap nie. Ek is Sinbad, prinses. Maar ek weet tog wie jy is. Ah, en nou, Is die kop seer, prinses? ja. Ek is so bly jy is hier. Ek hou tog so baie van jou. Ai, werklik. Ai, dis wonderlike nuus. Ek het altyd gedink jy sien my nie eens raak nie. Kyk 'n bietjie, ek het die getoorde perd gesteel. My pa het my daarvan vertel. Jy het my van daai vreeslike towenaar gered. Ek sal die perd graag van nader wil bekyk. Kom ek wys u. Ek het nog nooit 'n getoorde perd gesien nie. Om te dink hy kan regtig vlieg. Klim gerus op as jy wil. Oh, dankie. Baie maklik om met hom te vlieg. Net vriendelik wees en hom op die nek streel, dit help nie om te skree nie. Iets ruik baie lekker in hierdie tuin. Dit is my reukwater. Die koning van Siam het vir my gegee toe hy verlede jaar my verjaarsdag hier kom kuier het. En hou jy baie van die koning van Siam, hè? Ja, help my Sinbad. Sê dit Ai, los haar! Los onmiddellik die prinses uit jou Perdjie, jou dood, vlieg verder as jou skouders. Los my weer, jou prinses. Vlieg, perdjie, vlieg. Dink jy kom so maklik hier mee weg nie. Kom help my, wagter, wag gou. Hy wil die prinses ontvoer. Kom help my. Daar is die tovenaar. Wag gou, wagter. Jy moet my onmiddellik los, anders gaan daar Moenie iets dink ek gaan verskrikliks wegkom met die gebeur. Los prinses my nou, nie. Gee haar nou vir my. Jou kerel, sy mag nie wegkom nie, hardloop. Gee terug die prinses. Au, au. Moenie vrees nie, prinses, ons sal u kom red. Ek sal u terugkry. Wat het gebeur? Waarom skree jy so? Die towenaar het die prinses ontvoer en ek kon hom nie keer nie. My dogter, hiervoor sal hy boet. Ek gaan hom in die tronk stop. Het jy gehoor? Vang vir my die houtperd en bring die prinses terug. Ek maak so, sultan. Alle soldate tree aan voor die paleis se poort. Ek sal hom agtervolg al is dit tot aan die einde van die wêreld. Hy mag nie my dogter kry nie, verstaan? Ja. Sultan, mag ek u iets vra? Ja, wat is dit? Mag ek die prinses terugbring? Ek voel is alles my skuld. Nou goed, bring haar terug na my. Solang jy duim vas, ons sal haar kry. Eers die meermin en nou die prinses. Jy kan nie 'n mooi meisie weerstaan nie. Hulle laat jou altyd in die sop beland. In elk geval jy wonder, dit is 'n woestyn. Dis goed dat ek so 'n slim voël by my het. Ek sou nooit alleen daaraan kon gedink het nie. Skree maar gerus, dit is altyd 'n teken dat jy nie weet wat om te sê nie. As jy nie nou stil bly nie, gaan ek jou snavel toebind, Sheila. Perde. O, kamele. Jy is heeltemal reg, dit is kamele. Ons moet gou iewers wegkruip. Of Nou kom, Sinbad. Dit kan maklik Ali Baba en sy rowers wees. Dink jy regtig so? Dan moet jy asseblief net van hulle af wegbly. Hulle is baie sterker as jy. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dankie tog, hulle is nie 40 nie. O, waarom het my ma my nie toe ek nog in my dop was? Daarom nie, dis Ali Baba en sy rowers nie. Daai voetspoor lyk net so pad. Ai, dis ons redding. Al wat ons moet doen is om hulle te volg. Lyk my jy het sonsteek gekry. Ek is nog bly hulle het ons nie gesien nie. Ons maak soos wat ek sê, Sheila, dit jou duidelik. Ag kom nou man, die rowers ken mos die pad deur die woestyn. Hoi, jy daar! Kan ons 'n bietjie hier by die oase uitspan, kaptein? Die ander kan, maar ek het eers jou hulp nodig. Volg my! Ag, is net nou oor sy ons. Kyk daar sy. Wat maak sy hier? Dit lyk nie vir my asof sy in hierdie geweste hoort nie. Hou jou in, jou sot. Sorg dat jy haar agtervolg. Waar sy vandaan kom, is daar nog mense. Ach, jou onnozel. Je is koud en verfrissend, waarom drink jy nie ook nie? Drink, sê ek! Ach, ek kan hierdie aanhoudende gehuil nie meer verduur nie. Nee, maar dan terug huis toe. Ek wil na my pa toe gaan. Ek weet jy wil, maar ek het jou gesê, jy gaan my vrou word as jy nou wil of nie. Dan sterf ek liewer. Ek sal jou nog leer om gehoorsaam te wees, my liewe kind. Doen nou jou plig en gaan haal vir my vars water. Weg is jy. Ek kan die hele wêreld aan haar voete lê. Oh, ek weet dit, dit was nie so warm nie. Nou. Prinses? Prinses, waar is jy, prinses? Ek, ja, meneer, maar ek kan nie anders nie. So iets soos ek ken. Jy maak gou voor die ou bykom. Houtperd is so swak swaar, kan skaars gedra kry. As jy die meisie wil terug hê, sal jy haar moet terugkoop, ou vriend. Los my die houtperd, sonder kan ek die goud kry nie. Ag, is klaar. Hulle is weg, Sinbad, maak net gou. Eindelijk, dit help aan vir die hitte. Maar dis die reukwater wat die prinses present gekry het by die koning van Siam. Oh, dan moes sy mos hier gewees het. Oh, Sheila, Sheila, waar is jy? Prinsesie! Toe skree nie. Was dit nou die prinses of Sheila? Ek het die houtperd gesien, die rowers het hom. En ek dink jou prinses is ook by hulle. Aha, dan was ek tog reg geweest. Hoe so? Hoe bedoel jy dan was jy tog reg geweest? Moet jy altyd so in raaisels praat, Sinbad? Ek het jou nie seer gemaak nie, hou op skree. Ons wil net daai ou man van jou hierheen lok. Dit help niks nie, hulle het oral wagposte opgestel. Wat nou? Ek het nie die vaagste benul nie, die snaakste van alles is dat ek die prinses jammer kry. Sien jy, ek het geweet jy sal eendag verstandig word en van jou dom jaloesie vergeet. Ek jaloers op wie nogal op jou? Ja, maar kom ons vergeet nou daarvan. Ons het belangriker dinge om te doen. Dis net nou donker en dan moet ons by haar uitkom. Nou goed dan. Dis Sinbad se plan. Dink jy u sal dit kan doen? Ek weet nie, ek is baie bang. Ag nee, kom nou, moenie so sê nie. Ek is nie bang nie. Hou nou op bang wees, anders sal ek nooit werk Wat nie. soek jy verbrande spreeuw hier? Ek En jy? spreeuw nie jou klipkop. Ek het jou kom haal, my kind. Albara wil met jou praat. Hier is jou gas, Alba. Die meisie is 'n bietjie maar vir 'n prinses. 'n Ryk man se vrou behoort mooi vet te wees. Dink jy regtig ek is 'n vrou? Ek is nie 'n vrou nie, ek is 'n swaalkie. Ek is 'n swaalkie en ek vlieg oor al die blomme en velde. Daar is iets met hierdie meisiekind se kop verkeerd. Vat haar terug na die tronk toe. Moenie skiet nie, ek is maar net 'n towenaar op soek na 'n fees waar ek kan optree. Towenaar in die woestyn. Is jy gek? Ons gaan jou na ons kaptein toe neem. Jy beweer jy is 'n towenaar. Jy lyk nog so jonk. Wat kan jy alles toer? Ek kan slange na toue verander en toue na slange, maar my beste kunsie is om siekes gesond te maak. Kan jy so waar siekes genees? Dis verreweg die maklikste. Ek was 'n leerling van die beste towenaar in die wêreld. Hier by ons is 'n mal meisie wat haar verbeel sy is 'n swaalkie. Al van so iets gehoor. Ag, dit gebeur baie. Ek kan haar maklik genees. Abracadabra, tralala. Kom nou julle swaalkies, verlaat haar. Vlieg na die blomme en Laat soek nou vir gou. jou heuning. Ek sal Luister moet na gewag. my, ek is 'n towenaar. Die geval is erger as wat ek eers gedink het. Maar weet jy wat? Ek sien die hele tyd 'n houtperdjie wat daar diep binne in die vlamme verskyn. Ek sien niks nie. Wag eers 'n bietjie, kaptein. Miskien het dit iets te doen met daai ou houtperd wat ons gesteel het. As jy so 'n houtperd hier so het, kan dit dalk iets met hom te doen hê. So 'n perd verskyn nie sommer verniet in die vlamme nie. Bring hom gou hier, dan kyk ons wat Kan nie gebeur. glo nie, ek ken die seer. Ook erg van die tent. Vang hom. Nee. Kom, ons het nie baie tyd nie. Ek wil nie my nou hier sien nie. Vang hulle onmiddellik. Kaptein. Hardloop. Hulle het ons klaar gesien. Ons moet gou maak. Hardloop. O, Sinbad, ons sal nooit wegkom nie, nooit nie. Hulle sal ons nooit vang nie. Hardloop. Ah, Jou aap, jy het hulle nie jou vingers laat glip. ek beloof u plegtig ons sal hulle wel nog vang. Jy moenie bang wees nie. Hulle sal ons nie hier kom soek nie. Hulle dink ons is iewers in die berg. Hy's reg hier, Miskien, maar ons kan nie die hele tyd hier bly nie. Ek moet gou aan 'n plan dink, maar kan nog net nie dink wat nie. Ah, die ou perd, ons moet hom vat. En hoe gaan ons hom in die hande kry? Maklik, liewe prinses. Al wat ons moet doen is om die plek aan die brand te steek. Dit skatkamer brand, ons skatkamer brand, kaptein. Kaptein, daar bo kom rook uit. Wat gaan aan? Dis nie my seun. Hy het my huis aan die brand gesteek. Daar het my skatte hardloop. Hardloop. Hy water het my muur. Hy gaan hiervoor betaal, ek weet jou. Ek moet jou geluk wens, Sinbad. Net 'n oomblik, jong man. Hey, ek weet daar nie. Wat het jy met die perd? Ek het baie nodig. Jong, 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 Hoe durf jy ons kaptein te Dis nou ons kans om hier weg te kom. Hardloop, prinses. Ek sal jou vanaand 'n les leer wat jy nie Los my, jong. Ons sal net nou veilig wees, prinses. Hey, Jewan. Kom, perdjie, vlieg. Ek wil gaan wegvlieg met my paard. Dis my paard, ek moet hulle keer. Nou gaan ek jou verwoes. Aarde maak op jou kop, soos wat ek vir jou gesê het. Sluk my paard uit. Vlieg, perdjie, vlieg. Asseblief, vlieg. En nou gaan ons terug na Bagdad, na u vader toe. Sinbad het skaars klaar vir Hassan van sy avontuur met die prinses en die towenaar vertel, of hy beleef weer 'n nuwe avontuur. Die keer was dit Hassan se skuld. Hassan het 'n lampie in die hande gekry en vasgeglo dat dit Aladdin se wonderlampie was. Ongelukkig was daar iets met die lampie verkeerd, want Hassan het skielik in 'n ysblok verander. En Sinbad het sy hande vol gehad om sy vriendjie te red. Maar daarvan vertel ons julle 'n volgende keer.